Hierdie week kyk ons in ons les na hoe die volk soos 'n hond terugkeer na sy eie braaksel. Die volk weer terugkeer na hulle ou sondes toe. En hoe Nehemia dit hanteer het en God se reaksie daarop. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons enigszins verder gaan, kom ons doen net 'n gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die lesies wat ons saam kan bespreek. Sal U ons asseblief lei hierin. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag ons paneel van vandag aan julle voorstel. Rian de Lange, hier aan my linkerkant. Hoofouderling, hier so aan welkom gemeente. Hier so aan my rechterkant is Mariki, Mariki Keen. En sy is tesorier in Virginia Kerk. Ek het 'n vraag vir julle, en is nou 'n moeilike vraag. Ek het julle glad nie voorberei daarvoor nie. Is daar 'n sonde in jou lewe wat jy oorwin het? Oorwinning oorbehaal het? Wat natuurlik nou in die publiek genoem kan word. Ons begin by jou. Ja, ek dink daar's 'n paar sondes wat die Here my al oorwinning oorgegee het. Ek kan net praat van die obviously die hooglopende, het my oorwinning gegee oor drank, het my oorwinning gegee oor sigarette, en dit is alles waarmee ek sy tempel afgebreek het, so die sonde in my oor. En daar is ander sondes wat ek nog mee stryd, wat ek nog mee worstel, maar ek voel soos wat hy my oorwinning oor daai gegee het, hy my ook oorwinning oor ander sondes ook sal gee. Amen. Ek gaan nou nie noem waar ek oorwinning gekry het nie, maar iets waar ek besig is om oorwinning te kry, omdat ek elke dag sien hoe die besig is te verbeter, is iets waarmee ek sikkel is met taalgebruik. Okay. So elke nou en dan was daar een van die verkeerde woordjies wat uitgroep, en dan besef ek, ek het dit nou net gedoen. Waar vorige kere, ek het nie so vinnig besef het nie, en ek sou het gesê het en het samen nie geplaat nie, want nou as ek het sê, ek kom het meer achter en dis die Heilige Gees help my en werk aan my, om dit nie meer te doen nie, en ek moet sê, dit gaan al rarig baie doen. Ja, ek, natuurlijk is daar baie sondes waar die Here my van verlos het, en baie, hy het nog baie werk aan my. Maar een van die sondes is, ek het groot geword in die kerk, groot geword om die Sabbat te hou en te eer, maar, toe ek een mannetje begin raak, het ek my eie pad geloop, en ek het, nie eens die idee oor die Sabbat gehad, nie, ek het nie gedagte van die Sabbat gehad, nie, ek glad nie die Sabbat gehou nie, maar die Heer het my teruggebring, en hy het my gehelp om te besef, en om te sien my fout, en vandag is ek so bly dat ek daai groot gawe, wat die Sabbat is van die Heer, ontdek het weer, en dit kon herstel het. En dit is basies ook, waarop het neerkom in ons lesie, les 11, die opskrif is afvallige volk. Ons kry ons geheetekst in Nehemia 13 vers 22. Nou, vir ons kykers, geheetekst beteken iets wat jy uit jou kop uit leer. En ek wil julle ouens aanmoedig om nie so slecht soos ek te wees nie. Memoriseer hierdie tekstverse. Dit kan een mens net goed doen. Wie van julle ken wat julle kop uit? Ja, ons het werk om te doen. Ek en ons allemaal nie. Dit sê jy so, en is in Nehemia 13 vers 22, verder het ek aan die leviete gesê, dat hulle moes reinig en kom as poortwachters om die Sabbatdag te heilig. Dink ook hierom aan my, my God, en ontferm u oor my na die grootheid van u goedertierenheid. Nou as ons na Nehemia hoofstuk 9 toe gaan, ons was nou al daar gewees, die vorige keer. In vers 38 gaan ons die volgende lees. Nehemia 9 vers 38. Maar op grond van dit alles sluit ons 'n vaste verbond en beskryf dit, en op die verseelde stuk het ons owerstes, ons leviete, ons priesters geteken. So daar was 'n vaste verbond wat gesluit was. En waar het hierdie verbond ingesluit? Ons kom by vers 30. Luister hierna. Verder dat ons dogters nie sou gee aan die volke van die land, en hulle dogters nie sou neem vir ons seuns nie. So hulle sou nie ondertrou met heidense nasies nie. Dis 'n belofte wat hulle gemaak het, nê?
En dan 32. En as die volke van die land koop ware en allerhande soorte koring bring om op die Sabbatdag te koop of te verkoop, dat ons niks van hulle sou neem op die Sabbat of op 'n heilige dag nie, en dat ons in die 7de jaar die land braak sou laat lê en van elke skuldvordering afsien. So hier is die tweede belofte. So nou die eerste ene was gewees om nie te ondertrou nie. En die tweede ene is om nie die Sabbat te breek nie. Dit sorgvuldig te hou. En dan die derde ene, hierso van vers 32 tot by vers 39, praat het oor alles om te sorg vir die huis van die Here, vir die behoud van die huis van die Here. En vers 39 rond het af, want in die kamers moet die kinders van Israel en die kinders van Levi die offergawe van koring, mos en olie bring, omdat die gereedskappe van die heiligdom en die dienstdoende priesters en die poortwagters en die sangers daar is, want ons wou die huis van onze God nie laat verwaarloos nie. En hierdie is nou drie beloftes wat hulle gemaak het. Hulle het 'n kontrak gesluit, hulle het geteken. Maar Nehemia gaan weg, hy is een van die officiële van die koning, koning Artasasta, en met rukke moet hy terug gaan Babylon toe, verslag lewer of dinge wat hy daar moet doen en so voort, en hy kom toe weer terug na Jerusalem toe, dus weet nie hoe lang nie, maar hier vind hy, dat die volk precies daai drie dinge besig is om te breek. Ek dink hy het gevoel het aan sy haar uit sy kop uittrek. Nee? En ons gaan later gaan ons so ietsie sien en die lesse wat kom, wat nog oor is. Maar hoe hartverskeurend die ergste van alles was, dat dit die leierskap was wat hy in plek gelos het, wat daartoe bygedra het dat die Israeliete sy verhouding met God agteruit gegaan het. Hierdie vis het gestink van die kop af onder. Dit is juist die leiers, die geestelike leiers, en die hoofde van die nasie, wat hierdie dinge gedoen het, en die voorbeeld gestel het, en die volg het natuurlijk, soos elke keer met koning wat boos was, het hulle die koning, het hulle die leiers gevolg. Ja. Dis wat die hartseerste was, dat die leiers dit veroorsaak het, en het self ook gedoen het. Ons kom by Sondag onrein leierskap in die tempel, Maria. Ja, hier so by Sondag sal ons sien, soos Paul gesê, die opskrif is onrein leierskap in die tempel. Nou, Nehemia 13 begin met die besorgdheid oor die ammonitiese en moabitiese buitelanders wat in hulle midde gewoon het. En die was nou nie hierdie wat God aanbid het nie, maar dit was die wat steeds aan hulle gode vasgeklou het, steeds gode dienaars was, en steeds afgode diens beoefen het. En dan is daar 'n paar stukkies wat hulle wil hê ons moet lees, maar is nogal heel wat hulle wil hê ons moet lees, wat ek wel vir ons gaan lees, is Nehemia 13 vers 1 tot 9. Op die dag is daar voor die oorde van die volk voorgelees uit die boeke van Moses en daarin het geskrywe gestaan dat geen ammoniet of moabiet tot in ewigheid in die vergadering van God mag kom nie. Omdat hulle die kinders van Israel nie teëgekom het met brood en water nie en Bileam teen hulle gehuur het om hulle te vervloek. Maar onze God het die vloek in een seën verander. En toe hulle die wet hoor, het hulle al die mense van gemengde bloed uit Israel afgesonder. Maar tevore het Eljasib, die priester wat oor die kamers van die huis van God aangestel was, een verwant van Tobia vir hom een groot kamer ingerig, waar hulle vroeger die spysoffer, die wierook en die gereedskappe en die tiendes en koring, mos en olie, die wettige aandeel van die leviete en die sangers en die poortwagters en die offergawes aan die priesters neergesit het. Soos Paul in vers 39 gelees het van hoofstuk 10, waar het gesê het dat die kamers was vir die leviete en vir hierdie type dinge gewees. Vers 6, maar gedurende dit alles was ek nie in Jerusalem nie, dit is nou Nehemia. Want in die 32ste jaar van Artasasta, die koning van Babel, het ek by die koning gekom, en na verloop van tyd het ek verlof gevra van die koning en het na Jerusalem gekom. Toe het ek die kwaad opgemerk wat Eljasib gedoen het deur vir Tobia 'n kamer in die voorhoewe van die huis van God te rig. En ek was erg ontstemd sodat ek die huisraad van Tobia uit die kamer buite toe gegooi het
met die bevel dat hulle die kamer moes reinig. En ek het die gereedskap van die huis van God, die spysoffers en die wierook daarin teruggebring. En wat ons hier so gaan sien is, wie is Eljasib en Tobia? Nou, Eljasib was eigenlijk een hoofpriester geweest. En leier. Hy was die leier geweest. Hy was in die heer van die tempel. En Tobia, as ons kan terugkyk na vorige hoofstuk, soos al onthou in ons vorige lesse, is hy een vijand geweest, een ammonitiese vijand van Nehemia. En hierdie wat hulle die tempel moes herbou, en die stadsmure moes hy herbou, was Tobia juist een van die voorstanders wat dit vir hulle moeilik gemaak het om die tempel weer te herbou. En nu kom Eljasib en Tobia, en hulle was verbind met die huwelik. En hulle sê vir ons hierso hoe hulle met mekaar verbind was. Nou Tobia, wat nou die vijand is, sê hulle is 'n Joodse naam. So hy het heel moontlik ook 'n Joodse agtergrond. En daar word ook geglo dat sy vrou se familie die nasate van Arach verwant was aan Eljasib se familie. En toe was daar nou 'n getrouery gewees tussen Eljasib se kleinseun en tussen Sanballat die Horoniet se dogter. So hierso het Nehemia se vyande gaan, die wat juist teen die volk was en hulle het onder mekaar gaan trou. En toe, om het nog erger te maak, het Eljasib gegaan en hy het vir Tobia 'n kamer gegee in die tempel. En hy het daai heilige voorwerpe waarvoor die kamers eintlik gebruik moes word, het hy daaruit gaan verwyder en hy het vir hom 2 kamers gegee. En deur dit te doen, het hy half bevestig dat Tobia 'n leier is. Hy het hom leierskap gegee deur hom in die tempel te laat woon. En toe Nehemia daar aankom, toe was hy natuurlik bitterlik ontsteld geweest. Soos ons kon gesien het, hy het self gesê in vers 8 waar hy die goeders uit die kamer uitgegooi het, Tobia se besittings. En die ding is, hierdie was familie geweest. Soos ons daar gesien het, is dat al familie verbintenis was tussen Eljasib en Tobia en die ander mense wat ook daar rondom gewerk het, wat hoofposte bekleed het. So hierdie aanval teen Nehemia, soos ons weet wat families kan saamstaan, was groot geweest. Maar steeds was hy nie van plan om weer terug te sit en te kyk hoe dit gebeur nie. Soos ons gesien het, hy het die voet verwyder en hy het gesê, weet jy wat, gaan nie staan voor. En hy het gesê, reinig hierdie kamer en sit terug wat hy moes wees. En hierso deur dit te doen, het Nehemia se vyande uiteindelik bereik wat hulle nog heel tyd wou bereik, en dit is om hom te vervang met homself. Want as het hulle die vorige keer ook wel gedoen het, hoekom hulle kon sy sluk om wat gehelp het en om uit wou geroep het, is om hom te wou vervang. Hier is die vraag onder wat hy vir ons sê, Laat Godse volk recht deur die heilsgeskiedenis, of deur die Jode in antieke Israel, of die Christene gedurende die Nuwe Testamentiese tyd, en daarna was so maklik toe om onsself te laat verlei. Hoe kan ons hulle foute voorkom? Ja, ons maak baie keer dieselfde foute. Die dinge waarmee ons onsself vereenselwig, die dinge wat vyandig teenoor God staan, soos wat hierdie Tobia en self Sanballat, die Horoniet, die twee ouens wat in Nehemia 2 vers 10, maar toe het Sanballat die Horoniet en Tobia die Ammonitiese knecht, hoor dat iemand gekom het om vir die kinders van Israel iets goeds te doen, was hulle daar erg ontstem. Hierdie selfs twee ouens het hierdie hoë priester, die ene het hy van met getrou, die een was sy kleinseun gewees, sy kleinseun het getrou met een van hulle, met die dochter. Met een van hulle dochters getrouwd. Ek meen, en dit doen ons self ook baie. Ons vereenselwig ons in ons trou met dinge wat teen die Here is. Soos by voorbeeld, die type prente wat die mens kry. Die type geselskap waar ander mense jouself bevind. En die mens bevriend jou met daai dinge wat so reg teenoor God staan. En die vraag is, soos ek jy gesê het, hoe kan ons hulle foute voorkom? Weet David, toe jy die eerste stuk gelees het by Sabbatmiddag, het ek dadelik gedink aan die verbond wat ons met God gesluit het, die basis deur die doopbad gegaan het. Elkeen van ons lê daai doopbelofte af, en daarom word seker goed gesê, en een van hulle is, ek sal die Here dien
met mijn leven, met alles wat ik heb, met mijn geld, met mijn fysische lichaam, mijn gezondheid, mijn tijd en mijn alles. En hoeveel mensen, wanneer hulle deur daai doopbad gegaan het, dan word daai gelofte vergeet. En dan sê hulle, daar is een kerk wat hulle kan alles doen. En dis waar ons baie kere kry, wat jy sal hoor, mense kla oor een kerk, ja, hierdie familie, jy kan niks in daai kerk doen nie, want hierdie familie ran daai kerk, of hierdie groepie mense ran daai kerk. Ek was hier nog uitgetrap, omdat ek gesê, hierdie is my kerk. Ek weet, dis Godse kerk, om my nie verkeerd verstaan, dis Godse kerk hier. Maar ek is in welkom kerk, en hierdie is my kerk. Ek sal vir hierdie kerk beklein, met alles wat ek heb. Dis my familie. En as ek nie bereid is om op te staan in my kerk, en te sê, hoor, ek stem nie saam nie. Dit beteken omdat jy een nieuwe Adventist is, jy moet altyd laat ou Adventiste die show run. Verstaan jy? Want jy kry dit baie, die ander mense kom in, en hulle voel hulle is te bang om iets te sê, want hierdie ouwe is nou al een tweede geslag Adventist. Maar die tweede geslag Adventist kan ook van die pad afgegaan. Ja, natuurlijk. Dis hoekom het is, ons elkeen moet besef in eerste plek, dit is my kerk, dit is jou kerk. En as jy nie opstaan, gaan jy nie die verandering in die kerk sien wat jy graag wil heen. So ons moet nie net toelaat dat ander mense nie. Ons het elkeen een gesonde verstand gekry, ons ken God sy woord, en ons moet laat die Gees ons lei, en ons moet, as dinge nie reg is nie, moet ons het aanspreek. Ons moet nie net los en sê, ja, oké, okay, hy is een leier in die kerk, so ek moet nou maar doen wat hy sê. Nee, as die Heilige Gees jou lei en sê, hierdie is verkeerd, staan op dat in. En dis hoe ons hierdie goed is gaan vermy. Ja, natuurlijk. Ja, deel het die toets in die Bijbel. Yes. Want God sê, toets hulle die wat sê hulle? Die vruchte. Die vruchte, ja, maar dit is die woord en die getuienis. O, yes. Die wet en getuienis. Die wet en die getuienis, ja. Die wet en die profete. Die wet en die woord, die profete spreek nie, dan sê hulle vast. Ja, dan weet ons. Amen. Baie dankie, Marietje. Die leviete vlug na hulle grond. Wat gaat hier aan? Ja, dit is ongelukkig een van die hartseer projekte. Ons het gesien dat in die vorige les hoe Nehemia gesukkel het om die leviete terug te kry, toe hy die volk weet, die tweede groep terugvat, was daar basis nie leviete onder hulle nie, en hy moet spesifiek gaan soek het om leviete te kry, en hulle het toen wel leviete gekry, maar die fout gaan ons sommer makkelijk sien, as ons gaan lees in Nehemia 13 vanaf vers 10 tot 14, hulle sê, ook het ek verneem dat die aandele van die leviete nie gegee is nie, so dat die leviete en die sangers wat die dienswerk moes verrig, elkeen na sy grond gevlug het. En ek het met die leiers getoos en gesê, waarom is die huis van God in verwaarlosing? En ek het hulle by mekaar laat kom en hulle weer op hulle pos aangestel. En die hele Juda het die tiendes van koring en mos en olie na die voorraadkamers gebring. En oor die voorraadkamers het ek, Selemia, die priester en Sadok die skrywer, en Pedaja uit die leviete as skrifmeesters aangestel, en as hulp vir hulle Hanan, die seun van Sakur, die seun van Matanya, omdat hulle vertroubaar geag is, en hulle moes aan hulle broers uitdeel. So, en die groot probleem wat hier ontstaan het, die leviete het nie gekry. Nou, die meeste van die leviete, dis nie so sekere priesterdoms vandag, waar die priesters nie mag trou, en die leviete het getrou, en vrou en kinders gehad, families gehad, wat hulle moes onderhou, en as wat na hulle toe moes kom, nie na hulle toe kom nie, hoe moet hy vir sy gesin voorsien? Ja, God voorsien altyd, maar hy gebruik ek en jy om vir mense te voorsien. En as ek en jy nie wil gehoor gee nie, wat moet die leviet anders doen? Hy moet na sy stukkie grond toe terugkeer, en dan moes hy fysisk gaan ander werk doen, so dat hy vir sy kind, vir sy gesin kan voorsien. En as hy besig is met dit, het hy nie eintlik tyd om die tempeldienst te doen, want ja. Onthou die tempel, diens het nie net Sabbat plaasgevind. Dit was 24/7. Dit was 24/7. Jy kon enige tyd van die dag gegaan het met jou offer en jou sondes belei en werk daar gedoen het. So, hier so'n stukkie wat Ellen White skryf, hulle sê die tempel was nie net ontheilig nie, maar die offergawes was wanbestee. Dit het die mense se vrygewig ontmoedig. Hulle het hulle ywer en vurigheid verloor en was huiwerig om hulle tiendes te betaal. Die skatkamer van die Here se huis was skariglik voorsien. Baie van die sangers en ander personeel van die tempel het die werk van God verlaat om elders te gaan werk, omdat hulle onvoldoende onderhoud ontvang het. Amen. Soos ons sê, mens moet die inkomste hê. Mens moet eet. Jy moet eet. En jy moet vir jou gesin. Dit is nog een ding as jy honger gaan, maar om jou kinders
en jou vrou te sien honger lyk, dit sit nie in elkeen van ons nie. En vraag het verder, sê, die volk het nie Nehema sy kant teen Tobia en Elisa verkies, want hulle moes besef het dat Nehema alles in sy vermoë gedoen het om die volk te bevoordeel. Ons het verlede week gesien dat Nehema wat as gouverneur was, aangestel was oor hulle. Hy het nie eens die loon wat hom toegekom het, wat wettiglik sy reg was om te kry, het hy nie eens gevat nie, want hy wou nie sy mense nie. En dit is 'n baie belangrike les vir ons ook met die uitreiking van die evangelie. Die Engelse sê, first show people how much you care before you teach them how much you know. En daardeur het Nehemia vir die volk gewys, ek is besorg oor julle, ek is bekommerd oor julle, ek wil vir julle die beste hê, ek vat nie eens van julle al wat my geregtig is nie. So dis nie 'n geval van, hier's nog 'n ou wat net kom kans vat as hy sakke wil volmaak. Hier is iemand wat regtig vir ons as 'n volk omgee, en dis hoekom die volk agter hom aangegaan het. Amen. En dan kyk ons by die gedeeltetjie daaronder, die vraag, hulle sê Nehemia het gebid, dink daar hierom aan my, my God, en delg tog my liefde diens nie uit wat ek aan die huis van my God en aan die instellinge daarvan bewys het nie. Wat was so menslik omtrent hierdie gebed? Hy het so hard gewerk, hy het so hard gebid, hy het soveel tyd en geduld toegepas, en hy het gebid, dink ek, Here, asseblief, laat dit nie verniet is. Laat hierdie liefdesdiens van my, laat dit op vrugte dra. Laat dit nie verniet wees dat die mense nou weer terugval nie. Ek dink dis miskien sy bedoeling in sy hart gewees. Ja. Wie dink jy? Ja, ek stem saam met Paul, dat het uit sy harte gekom het, want ek meen, mens kan hoe lang kan mense werk, en ek meen, hoe gaan jy voel as jy so lang werk, dat jy het reg begin gaan, en skielik lyk het of alles wat jy gedoen het, net vir niks was nie, en die werk wat het hy nie net vir homself gedoen, maar het gedoen vir God, en om te sien dat so iets hier terugval, ek meen, dit moes hom baie moedeloos gemaak het, dit moes hom in 'n groot diep gat gegooi het, om te sien dat die jare wat hy ingesit het, lyk asof dit alles vir niks was nie. Ek ken ek daai gevoel met die Bybels vir die saam. Ek dink die een wat daai gevoel seker die beste ken is Jesus Christus homself, nee. Ek dink hoe hy by die Vader moet pleit en sê, Here, Vader, ek het my lewe vir hulle geoffer. Laat dit tog nie, moet dit tog nie vergeet nie. Want hy staan nou, hy is besig om nou vir ons in te tree. En wel wetend dat die groot meerderheid van die wêreld teen hom gaan kies, maar hy pleit steeds, Here, asseblief, moenie dit wat ek gedoen het vir hierdie mense tot nie wees nie, moet dit nie vergeet nie, onthou ek het my lewe vir hulle neergelê, ek het hulle lief, ek hulle saam met my het, so, ongelukkig moet elkeen self die keuse maak, elkeen moet self die keuse maak, die werk is gedoen, en Nehema se werk is gedoen, en, ek weet nie, miskien het Nehema voortgevoel gehad, wat verder met die volk gaan gebeur, en hy sê, Here, ek het gedoen wat ek kon, moet dit nie vergeet nie, as jy hierdie volk gaan uitwis, onthou net, ek was getrou aan, ja. Dit kan ook die ander kant wees, maar ja. Ons het in les 5 het ons gesien hoe hy vir hulle gesê het, luister hierso, julle sal nou hierdie beloftes nakom, hulle sê, ja, ons sal dit doen, as jy dis genoeg nie, ja, julle sal een eed afsweer, en hy het een vloek wat hy ons die kleren uitskit, en hy spreek een vloek op hulle uit, sal dit nie doen nie, hier doen hulle precies die saaf te doen. Dan nog ietsie wat iemand wil bespreek op maandagse gedeelte, kan ons aanbeweeg? Marietjie, 10 dus en offergawes, dinsdag. Dinsdag sluit mooi aan by maandag, en dit is die rede hoekom die Leviete gevlug het na hulle grond. 10 dus en offergawes. Nou, toen Nehemia weer die tempeldienste herstel het in Juda, dit was deel van die hervorming van die tempeldienste, was ook om die betaling van 10 dus en offergawes weer terug te bring. En nou is hulle paar plekke, een paar versies wat hulle vir ons gee, wat ons moet gaan lees, waar het sê, waarvoor hierdie geld gebruik was, waarvoor die tiendes en offergawes gegaan het, en hoekom ons dit moet gee. En waarvoor het gegaan het, is dat sonder die ontvang van die tiendes en die offergawes, in hierdie tempeldienste, sou dan die tempeldienste kon wees in die tempel. Want dit het gegaan om allemaal te betaal. Dit is hoe hulle geleef het, dit is hoe die Leviete geleef het. En omdat die tiendes en offergawes, omdat die
volk nie hulle belofte nagekom het en die tieners en offergawes betaal het soos wat hulle moet nie. As gevolg van die swak leierskap het die mense nie meer te begin om die tieners te betaal nie. En so het hulle ook begin onttrek en het het alles slegter te begin gaan. En soos wat ons in maandag gesien het, moes die leviete weer terugvlug na hulle land toe om inkomste te kan kry. En sien inderdaad hulle nou moes werk, het die aanbidding van God het agteruit gegaan, want hulle volle aandag was nie meer daar gewees nie. En God was al minder aan bid. Wat ek ook miskien nie daarso kan noem is, onthou nou, daar moes elke dag offers gebring geword, van olie, gars, van brode, van lammekies en allerhande diere, en as die mense dit nie voorsien het nie, hoe moes die priester dit geoffer het? Hoe moes selfs die dienste, nie eens te praat van die geld wat hulle self van moes eet, of die kos wat hulle self moes eet nie, maar net die dienste alleen binnen in die huis van die Here, kon nie plaas vind, ja. En hulle kon ook nie meer onderhoud gebeurt. Yes. Nou, die ding is wanneer het kom by diendes, dis nie iets wat ons gee vrywillig in dit aangod nie. Of gee omdat ons dankbaar is, of wat ook al nie, ons dankbaarheid moet betrokke wees, ons moet het gee ook met die dankbare hart, maar tiendes behoort aan God. Daai gedeelte, die tiendes, is Godse. Dit is sy eiendom. Ja, soos, dit is sy eiendom. En as ons nou gaan kyk na vandagse kerk is, dit is precies die selfde. Soos wat tiendes en offergawes kerk onderhoud, daai tyd onderhoud steeds die kerk nou. Dit is Godse plan. Dat as ons nie ons tiendes en offergawes kan betaal nie, die kerk gaan in mekaar inval, want die predikante gaan nie betaal kan word nie, die dinge wat in die kerk gedoen moet word, die onderhouding van die gebouw en al die type gedicht, dit gaan nie meer gebeur nie. Dit is wel nie soos waar elke dag mense was nie, maar daar is steeds uitgawes, en as daar tieners en offergawes nie inkom nie, hoeveel kerk se deur het al gesluit, omdat daar nie tieners en offergawes ingekom het nie? Hoeveel predikante het al hun werk verloor, omdat daar nie tieners geword het nie? En wat het nog erger maak, en meer hartseer maak, is dat hierdie offergawes wat gaan, het ook te doen met die evangelieboodskap. En as hierdie offergawes opbou, dan belemmer dit die uitgang van die evangelieboodskap. En ons weet, dit is wat ons werk is, dit is wat ons verantwoordelikheid is. So hierdie tieners en offergawes is nie net eenvoudig gegeef met geld, of bal, soos Paul gesê het, die olie en al die type goeders, om die tempel self te onderhou nie, maar ook om te gaan om die boodskap te versprei, en dit het ook baie te doen met mense hart, en dit bring ons nou by die vraag hieronder, wat sê, waarom is tiende betaling so belangrik vir ons eie geestelike lewe, en een maatstaf vir ons eie vertroue in God? Dit weerspieel, dit is hoekom een, in die Adventiste kerk, een van die reels is, en reels is een goeie ding, een van die reels is, as jy een ambt bekleed, ouderling, diakones, wat ook al, as jy aanbekleed, moet jy een getrouwe tiende geer wees. Want dit weerspieel jou geest, in een mate, jou geestelike verhouding met God. Dat jy jou volle vertrouwe in die Here het een verhouding met die Here. As wat iemand wat glad nie betaal nie, wat bewys is dat hulle het nog nie daai ten volle oorgawe aan die Here gegee nie. Want die leiers moet toch mense wees wat ook geestelik ryp is, geestelik gegroei is. Ja, ongelukkig is daar ook loopholes in, jy weet, want jy weet nie, soos Marietjie wat nou by julle kerk die tesourier is, sy weet nie wat jou inkomste nie. Jy sit een bedrag in die kever en geer het vast, so dit lyk of jy getrouwe tiende betaler is en tiende one is jy, maar ek glo jy is. Maar wat so mooi is van die hele tiende stelsel is die regverdigheid aan verbonden. Daar een ou kan nie sê, hy gee meer as die ander ou nie, al gee hy meer as die ander ou. Aan die einde van die dag gee jy tiende van jou inkomste. So as jy 100 rand een maand verdien, 1000 rand verdien, dan gee jy 1000 rand. Dit is die tiende daarvan. So die Here vra nie van my om meer te gee as sy, wat nog een studentie is en wat nog geen salaris het. Hy vra van ons, gee net die tiende van jou, wat jou inkomste is. So dit is baie, en jy weet, dis een van die ander dinge wat die Here met oorwinning oorgegeet. Toe ek nog in die NG kerk was, die daar so het die diakonisse nog omgekom na jou huis toe om die tiendes en die voeters te collect.
Ja, ek dink dit was ook die gebruik hier gewees, waar hulle omgevang het in die fiete, hoor. En, jy weet, ek het partij keer weggekryp. Haai. Ja, nee, ek het weggekryp, my geld was myne gewees, my man. Ja. En ek het in hierdie kerk gekom en die Here het my totaal en al verander. En rondom die tiende. En wat lekker is, hier is nie iemand wat by my kom bedel en sê, luister, wanneer betaal jy die tiende nie. Hierdie kerk los het in jou hande. Ja. As saak is in jou en die Here. As saak is in jou en die Here, jy bring terug na die huis van die Here toe wat jy moet terugbring. Ja. En die Here het my so verander, dat ek opreg kan sê, dit is met 'n vrymoedige gees. Met 'n vrymoedige gees, en hy sorg vir my, ek is deur diep waters al finansieel, en die Here het my nog nooit in die steek gelaat. En ek dink is as gevolg van getrouheid rondom sy inset in my hand. En daai getrouheid van die geef en die tieners en die offergawes, dit is 'n bewys van jou verhouding met die Here. Nee? Wel, daar kan mense ook wees, wat hulle tieners en offergawes gee, wat nie 'n verhouding met die Here het nie. Moet dit ook natuurlik sien. Maar van ons oogpunt af, is dit ook 'n goeie maatstaf om te sien, hierdie persoon het heel moontlik 'n goeie verhouding met die Here. En ook, om net terug te kom by hierso wat jy sê, hoe is dit 'n maatstaf vir ons eie vertroue in God? Baie keer, soos in Rian ook nou gesê, ek meen ek sal student, die werk wat ek doen, ek kry nie 'n groot salaris nie, en soos ons weet, die lewe word al duurder. En vir my, om geld uit te haal, is moeilik. Nou nie so bedoel, dit soos ek wil het nie doen nie, maar soos elke cent moet ek kan omdraai, dat ek kan uitkom in 'n maand. Maar, en het wys net hoe ek hoe mense op God vertrou. Die raad tiende te gee, enig iemand, en die lewe word so duur, as jy jou tiende vertrou aan God gee, maak nie saak hoeveel jy kry nie, soos ongesê het, ons weet is moeilik, dit gaan moeilik, maar as ons vertrou gee, dit sê in Malagi 3 vers 10, waar God sê, toets my, gee jou tiendes vertrou, en kyk, ek sal jou sê. En hy doen. Daar is een gedeelte waar Jesus self sê, dat dit is baie moeilik vir een ryk man, om in die koninkryk van God in te gaan, dit is baie makkeliker vir iemand wat, R5000 per maand by hom, R500 tiende gee. As vir iemand wat R100.000 om R10.000 in te sit, by R10.000, alhoewel het net 10% is, het is moeiliker vir hom om te gee. Wat is R10.000? Wat het vir my moeilik gemaakt het in die begin, het ek bijvoorbeeld op my netto salaris, dis ook maar een proces wat ek doorgaan. In die begin het ek my tiende betaal op my netto salaris, en toe het een Adventist vir my gesê, dit is nie jou salaris. Wat sal met jou pysing? Wat is jou salaris? Wat is jou bruto salaris? En dit is een asemrowende bedrag, as jy daarna kyk. En dan word dan medies afgetrek, al word pensioen afgetrek. Daar gaan wet af, die regering vat baie meer as wat die Here van ons vraag. En as jy daai, dan is amper die helfte van jou salaris weg, en dan moet jy nog steeds op baie groot bedrag, nou jy waarskynlik 'n tiende betaal. Dit is een vreselike stap om te neem, maar neem dit, ek daag elkeen van julle uit al buiten, neem dit, en sien hoe die Heere jy sê. Die rondom die tiende is vir my so wonderlik, die duivel versoek vir Jesus, om van die tempel af te spring, en Jesus sê, jy mag die Heere jou God nie versoek nie, maar in hierdie een plek, Malagi, maak die Heere afsondering, en hy sê, beproef my en kyk, of ek nie die vensters van die hemel kan oopmaak nie. En ek kan ook getuig daarvan, Marietjie wat groot geword het in die huis, ons kan getuig daarvan, die Here is getrou as ons getrou is. Altyd, sê. Nog iets kie? Ons by woensdag. Wie het woensdag? O, ek het hom. Die trap van die parskype op die Sabbat. Nou kom ons kyk, Nehemia 13 vers 15 tot 16, ons lees nou aan, waar ons laas opgehou het, Nehemia 13, lees ons vanaf vers 15, tot by in vers 16. In die dag het ek in Juda mense gesien, wat op die Sabbat die parskype trap, en vragte koring op eelsels gelaai inbring, en ook wyn, druiwe en vye, en allerhande vragte met goed, en dit op die Sabbat in Jerusalem inbring, en ek het hulle gewaarsku op die dag, toe hulle lewensmiddels verkoop het. Ook het die terreers wat daar gewoon het, het vis en allerhande koopware ingebring en op die Sabbat aan die kinders van Juda selfs in Jerusalem verkoop.
En nou kom ons herinner ons net wat ons gelees in die begin, en dan gaan na Nehemia 10 vers 31 toe gaan, en luister net na hierdie belofte wat hulle gesê het. En as die volke van die land koop waren allerhande soorte koring bring om op die Sabbatdag te verkoop, dat ons niks van hulle sou neem op die Sabbat of op een heilige dag nie, ensovoorts, ensovoorts. Dit die selfde belofte, net so, veronagtsaamheid. Dit is daarom maar vir my verstommend hoe ons as mens so vinnig, dit wat ons die Here beloof het, dit wat ons vergifnis oorgevra het, sê die Here, ek sal het nie weer doen nie. Wat ons so makkelijk terug gaan na dit doen. Maar jy weet, God is ernstig op die Sabbat, as ons net gaan dink aan die verhaal toe hulle uit Egypte land uitgelei is, en al die heels aan hulle neergelei is. Die eerste incident is een man wat uitgegaan het, en stokke gaan optel het, om vuur te maak op die Sabbat. En wat was Godse opdracht? Vat om buiten kan die kamp en steen op om voor die hele volk. So, daar was een duidelijke boodskap, my Sabbat, my Sabbat is heilig. Dis ook nie, weet, baie keer ons maak die fout en sê, ja, vir die baas of vir my vriende, nee, ek kan nie, want dis my Sabbat, nee, dis nie my Sabbat, dis Godse Sabbat, en daarom heilig gekom. As dit my rustdag was, by ons mens, dan kan ek hom opvat, maar dis Godse, dis nie ons sin om mee te maak wat ons wil, net soos die tiende, dis Godse heilige dag, nie jou en my. Hy nooi ons om deel te heen van die heilige dag. Wat vir my verstommend is, hoekom het niemand iets daaromtrent gedoen nie? Hoe het dit so hand uitgerik? Is daar niemand wat opgestaan het, al was hulle die mindere, en gesê het, maar hierdie is nie recht, en ons moet ophou met dit doen. Ek dink, daar was moeilijk geweest, van ons altyd iemand wat opstaan, maar omdat dit die leiers is, wat hierdie dinge doen, afvallig geraak het, was daar vir hulle gesê, man, bly stil, hulle doen dit, so ons kan dit doen, so dit moet recht. Want ek meen, ons kyk op na mense, en ek, nou nie om uit te wees nie, maar sê nou maar die NG-kerk, as hulle rook of drink, as hulle neem om my predikant rook en drink, so dis ok. En dit is so, ons doen wat ons leiers sê, ok is om te doen. En ek dink, daai mense het opgestaan, maar hulle was daar ook onder druk, of daar was hulle te lang opgestaan, juist omdat het die leiers was, wat hierdie dinge moet doen. Net wil ek by sê, klink of ons na die NG-kerk pak slagje, daar is groot Christen in die NG-kerk, selfs groter Christen is enig een van ons. Ons sê dit net by. Dit is maar net een voorbeeld wat genoem is. Daar was al gesê dat die Sabbat Israel meer onderhou het as wat Israel die Sabbat onderhou het. Want weet julle, dis wat die Sabbat doen. In Engels mag het miskien een bykie meer sin. The Sabbath kept Israel. More than Israel kept the Sabbath. En dit is wat die Sabbat doen. Die Sabbat onderhou mens. Ek wat nou so lief geword het vir die Here en vir wat hy vir my gedoen het en vir sy gebooie en besef maar sy gebooie is vir my beswil, dis vir my goedheid, dit doen goed vir my en net so die Sabbat, ek kan nie myself indink hoe ek nie een keer een week tyd gaan afskakel, afsit en tyd gaan heilig en tyd saam met die Here spandeer, saam met medebroers en sisters spandeer nie. Ek kan myself insien hoe ek kan, ek weet hoe die mense dit doen daar buiten nie, geen wonder as hoe baie selfmoord nie, geen wonder die mense is bezig om van hulle verstand af te raak nie. Jy wil iets sê? So, een ruk terug was die Drakensvolkamp vergadering gewees, en ek het, as gevolg van werk, kon ek nie die donderdag al deurgaan nie, en al was die vervoer gewees nie, en ek het hier al Sabbat by die huis geblei, en al was nie vir my vervoer kerk te doen, en dit is vir my so verkeerd gevoel, die hele week daarna, wat gevolg het, het van so verkeerd gevoel, en die hele dag, wat het van so onheilig gevoel, want daar bly, dit is die bezige strale onder, daar is die apteek nabij, en ek kon die bezigheid van die stad, van die mense onder, gehoor het. En die hele dag was vir my so onver gegooi, soos Paul gesê, dit het nie vir my reg gevoel, want soos ek het in Sondag in die kerk groot geword, en vir my, om die skielike nie Sabbat te hê, soos Sabbat is nie, het vir my so verkeerd gevoel. Dit sê so, die punt is dat die 7-dag Sabbat nog altyd een krachtige middel was en nog steeds is om diegene wat deur Godse genade daarna streef om dit te onderhou, sy geloof te versterk en om ook die fysische en geestelike voordele wat het bied te geniet. En om een keer een week geestelik opgebouw te word, om af te skakel van die wereld af, om te sê, weet jy wat, gedachte van skuld of probleme, my God het vir my wet gegeef, ek mag in jou dinkie, ek hoef nie te worry oor my stres nie,
ek moet net concentreren op die Here, op die dingen van die hemel, mijn broers en mijn zusters, mijn gezin en die natuurtijd spandeer, en wauw, dat is daarom maar wonderlijk. Wat een groot eer en wat een groot voorrecht. Maar zo makkelijk kan een mens compromis maken met die wereld. En dit is wat hulle hier gedoen het. Maar kijk nou, hoe slim is die duivel op. Hij laat hierdie mense inkom met al hierdie goeders wat te koop is. Dit is hoekom. Bly maar weg uit die dorp uit. As jy nou die Sabbat wil hou, sal het nie een goeie ding wees om die straat in die dorp te loop. Want jy gaan ons nog goeder sien wat nou, ja, kijk daar een roosie. Ja, ek sal like om hom te heel. Ja, kijk daar een Mustang. Nee? Ja. So, soos wat ek vir Mariko Gano vroeger gesê het, een alcoholist gaan drink nie een coke in een bar nie, dit is moeilijkheid soek. Ja. So mens moet versigtig wees van compromis, mens moet wegblij van die dinge af, wat gaan veroorzaak dat ons compromis aangaan. Die 7 gemeentes, wat die 7 tydperke van die kerk ook verteenwoordig in die geschiedenis en openbaring, in het geval die meerderheid van hulle as gevolg van compromis. En compromis is so gevaarlik. Maar wat my baie mooi is, ons lees in les 5 van Nehemia se voorbeeld, waarna Nehemia vir die mense gesê het, man, hoe kan jullie nou so ongenadig toe onder die mense wees? Jullie eie broers, dat jullie als slaven vat, en hulle kinders vat, en hulle vat as slaaf om te betaal, kom ons skryf die skuld af. Hy sê, ek het eers die geld van die gouverneurs gevat. En hy was een voorbeeld. En hier was hy ook een voorbeeld, en dis juist, soos jy ook nou gesê het, hoe kom hulle na hom kon luister, toe hierdie dinge uitgewys het. Ons lees in Nehemia 13, kom kyk wat hy gedoen, vers 17 tot 22. En ek het met die edeles van Juda getoos en vir hulle gesê, watter verkeerde ding is dit wat julle doen? Dat julle die Sabbatdag ontheilig? Het julle vaders nie so gehandel nie, sodat onze God oor ons en oor hierdie stad al hierdie onheil bring nie? Nou, jy het nou donderdag wat nou jy spesifiek oor dit gaan handel, maar hier sê dit vir ons, dat een van die hoofredes, hoekom hulle in ballingskap weggevoer is, hoekom Jerusalem vernietig is, is die breek van die Sabbat. Een van die hoofredes. Ja, julle vermeerder die toorngloed oor Israel deur die Sabbat te ontheilig. En sodra dit in die poorte van Jerusalem voor die Sabbat donker was, het ek gesê dat die deure gesluit moes word, en ek het gesê dat hulle dit nie mag oopmaak tot na die Sabbat nie. En van my mense het ek by die poorte aangestel, geen vrag het op die Sabbat mag ingekom nie. Toe het die koopmans en die handelaars en allerhande koopware 'n paar keer buitekant Jerusalem vernag, maar ek het hulle gewaarskien vir hulle gesê, waarom vernag julle voor die muur? En as julle dit weer doen, sal ek die hand aan julle slaan. Van die tyd af het hulle nie meer op die Sabbat gekom. Hulle het geluister vir julle. Hulle het geweet nie, kyk, bietjie hier in die hemel, ja, as hy sê, hy gaan dit ding doen, dan doen hy dit. En hulle het geweet, die Here is ook met hom. Hulle het gesien van die tyd af, toe die muur herstel was, dat die Here met hom is. Hy het gesê, gaan weldadig raak, en gaan julle iets aandoen. Julle kom hier weer terug nie. Eerstens het hy die edeles aangespreek. Hierdie ouens wat jy skuldig is, wat veronderstel was om die volk te lei, en reg te hou, het hy eers hulle aangespreek, sê, wat dink julle doen julle nou? Is dit eers hoekom ons is, waar ons is nie? As gevolg van die breek van die Sabbat, en nou kom doen julle sulke dinge. En ek meen hulle die belofte is afgelê, hulle sal dit nie doen nie. En dank die Vader, hulle het geluister, maar die heiden het nog steeds gekom, die duivel gaan ons nou nie opgee nie. Om hierdie goeders te verkoop, en uit hulle weggejaag. Nehemia moes iemand gewees het wat die woord by die daad gevoeg het, sê die lesie, want die handelaars het onmiddellik opgehou en weggebly. Mag ons ook so voorbeeld wees soos Nehemia. Mag ons ja en ons nee wees. Mag die mense nie kan sê ja, maar jy doen dit. Nee? Ja, ek dink nou baie, nou dat jy dit doen, weet, Jesus het ook gesê, hy sal ook die ywer en die vrees hef in sy paase tempel, of die ontzag in sy paase tempel, en waar hy gegaan het, en die sweepie gevleg het, en hy die handelaars verdryf, en alles, yes. Op die Sabbat, so, hy selfe passie vir die Sabbat, wat ons in nie meer sien, sien ons in Jesus Christus, ja. En ons moet regtig besef, soos ek vroeger gesê, dis nie my nieuwe Sabbat, dis Godse Sabbat. Maar, hoe dink julle, gaan die onderhouding van die Sabbat my red? Wat is die 10 gebooie se doel daar om my te red?
kan die 10 gebooie meer red. Ja, jy word gered deur genade, deur God, maar dit, wat help het merk, hou die Sabbat, maar breek 9 of 2 van die ander gebooie. Ja. So, ja, daar een gebod gaan jou nie red nie. Ons weet dat die Sabbat beteken. Ja, al 10 gaan my ook nie red nie. Ja. Daar is een misconceptie dat die mens in die Oud Testament was gered geweest deur die onderhouding van die gebooie. En dit is nie so. Niemand was nog ooit gered geweest deur die 10 gebooie nie. Want dit is nie waarvoor die 10 gebooie daar was nie. Die 10 gebooie was daar geweest om ons te wys wat ons verkeerd doen. Nee? Dit is nog altyd deur ongeloof. En hoekom ons daai lammetjie nie nodig het om te slag. Yes. Dit is nog altyd deur ongeloof. As ek vinnig ietsie kan lees terwyl jy praat, Maritjie, sal ek dit soek. En Jesus sê, God sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Ons doen dit nie om gered te word nie. Ons doen dit omdat ons gered is en omdat ons lief is vir God. Want dit is waar die 10 gebooie gaan liefde aan jou naaste en liefde tot God. Ja, daar is hy. Nou, ongehoorsaamheid en ongeloof is hand aan hand. Ek lees in Hebreërs 3 vers 18 en 19. Waar hy praat hier so juist van die Israeliete wat in die woestijn was, wat uit Egypte uitgekom het, maar die wat uit Egypte uitgekom het, het nie in die beloofde land ingegaan. Hulle lyk alleen in die woestijn, want hulle was ongehoorsaam. Kijk hier so. En aan wie hy gesweer het, dat hulle in sy rust nie sal ingaan nie, behalwe aan die, en aan wie, oh, hy vraag hier so, excuse. En aan wie het hy gesweer, dat hulle in sy rust nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsaamers, en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Dis deur ongeloof, wat die mens nie die beloofde land, maar jou gehoorsaamheid of ongehoorsaamheid getuig van jou geloof. Nee? So ja, die 10 gebooie red jou nie, maar, as jy 10 gebooie breek, en volhard daaraan, ongelukkig, ja, het julle vaders nie so gehandel? Ja. Donderdag. Donderdag is die gedeelte van oor die erns en die heiligheid van die Sabbat. En ja, ek wil hee, ons moet graag met die stikkie somme so direct lees. Hulle sê, Nehemia se ywer vir die Sabbatdag is bewonderingswaardig. Hy was so vurig om die Sabbat reg te onderhou, dat hy self die handelaars van ander nasies beloof het, dat hy die hand aan hulle sou slaan. Met ander woorde, hy sou persoonlik tussen beide getree het as hulle in die stad of by die deure van die poort die Sabbatdag sou vind. As goewerneur was hy amptelik verantwoordelik vir die nakoming van hierdie gebod. Nehemia het hulle vreesloos berisp, omdat hulle pligte verwaarloos het. En wat 'n verkeerde ding is dit wat hulle doen, dat hulle die Sabbat ontheilig. Ons voel baie keer, ag, weet mense kom kuier, hulle onderhou nou nie die Sabbat soos ek nie, nie. Ja. Kompromie. Jy weet, ja. Mense kom kuier vandag voel, maar dan sit hulle nog steeds die TV kyk. Ja. In die oudtyd het mense gekuier by mekaar, en hulle met mekaar gesit en gesels. Yes. So nou kom maar mense op die Sabbat by jou. Ja, maar ons kyk graag hierdie program, nou sit hulle die TV aan. Die rugby is aan. Die rugby is aan, wat ewer die ja. Geval mag wees. Niemand het dit nie toegelaat. Yes. Hy het gesê, hierdie is die heilige stad van God, hier is onderhou ons die Sabbat, hier word die Here dit. Jy weet, as mense dan sê, oké, okay, broer, dan is dit nou maar die laaste Saterdag wat ek by jou kuier, dan sê, is reg, sê ook die Sondag, ja. Maandag, wanneer jy wil, maar die Sabbatdag is die Here sin, ek kan nie kompromie daarmee maak nie. Ja. So, dit is vir my baie belangrik. En dan sê hulle, hy het verder beveel dat die poorte van Jerusalem voor die Sabbat, voordat dit begin donker word het, dat die Here al gesluit moes geword het, en dat hulle eers na die Sabbat weer oopgemaak kan word. Omdat hy die mense nie vertrou het wat al was, het hy sy eie mense aangestel, yes. Wat hy geweet het, hulle sal hierdie gebooie van hom onderhou. Die hartseer is, en wat partykeer daarmee gepaard gaan, is, as ons die volgende stukkie lees, hulle sê nie, hier is een waarskuwing oor die Sabbatsonheiling, saam met ander waarskuwing oor die skending daarvan, het blykbaar deur die eeuwe jy in selfs tot en met Jesus' leeftijd weergalm. Ons weet dit, want die evangelies beskryf herhaaldelik hoe Jesus met godsdienstige leiers oor geoorloofde Sabbatsonderhouding gesukkel het. Hier het mense nou gegaan, dis waar dit basis vir my op neerkom. Aan die ander kant van die perd af. En hulle nou weer aan die ander kant van die perd af. Hulle het nou daar is een sabbatsgebod, en hulle het 1000 en iets reels opgestel, van wat jy mag en nie mag doen nie, so dat die sabbat heilig kon word. En daarmee het hulle heel totaal en al, die bedoeling van die sabbat, verloor en misgekyk, en eintlik het die sabbat
wat veronderstel was om een verlustiging te wees, om een feestdag te wees, het hulle verander in een straf, hier hierdie reels. Ons gaan kyk, as ons gaan lees in Matteus 12 vers 1 tot 8, dan sien ons dus waar Jesus saam met sy disciples deur die koringlande geloop het, die manne was honger, nou sê nie weet nie van hoe lang af was hulle al in die gang nie, maar hulle het obviously nergens geweet nie, en hulle bietjie van die koring gevat, en in hulle hande die doffies afgevryf, en hy skoon koring so begin te. Eerste plek is dit nie een baie appetizing meal gewees, ja. Dit is nou nie een skaalboud met aardappels nie, dit is regtig nou maar basisse etiketie, en dit is nogal hard, die put om hulle te kou, ons het dit gedoen, op die word plaas, hy word daaraan te chappie, ja. As jy nie slik nie, so, dit is nie een baie aangename maaltijd nie, maar dit is daarom iets wat die maag kan voed. Markus 3 vers 1 tot 10 ons sê, ons is, dis die man met die verdorde hand wat in die tempel was, en Jesus gaan self so ver, hy sê vir hulle, hy laat die man opstaan in hulle midde, hulle sien die gebreklike hand, en hy vraag hulle, is het oor nog om goed te doen op die Sabbat, of om kwaad te doen, om dood te maak, of om lewe te gaan, en hulle antwoord om, en hy sê vir die man, steek die hand uit, en hy genees hom, want Jesus weet wat sy bedoeling van die Sabbat. Maar net met daai ene, my Markus 3, hulle was juist daar besig wees om sy dood te beplan. Hulle was besig op die Sabbat. Op die Sabbat. Ja, maar dit sien ons nie raak. Jy sien? Ja, dit sien ons nou nie raak. Want ek sê vir jou, hier is baie van die, wat hulle sê, hypocrisy in die kerk vandaag. Yes, oh ja. Daar is dinge wat die mens hoor van mense wat op verlof is en wat hulle op die Sabbat dan doen. Maar as hulle hier in die kerk is en iemand sê iets, dan is het vinnig om te skree. Dit mag jy nie op die Sabbat doen. Ja. Maar hy vergeet, ek was nou een week of twee terug op verlof, en dit het op die Sabbat gedoen, dan plaat dit nie. So daar is baie van die kerk gesê, en ek dink dit is ook baie van, ongelukkig baie van ons jeug uit die kerk uitgaan. Want hulle sien ma en pa, hulle sis en so, en skree Sabbat, heilig hier en dit, maar as hulle huis toe ry met die kar, dan word die ouse preek bespreek en beskinder, en kan die so en so sy kleren dra, en dan sit hy kind in die kar, maar dit is dan ons Sabbat, ons moet die Sabbat heilig hou. Of ek mag nie saam met maaikies gaan speel nie, maar, want dit is die Sabbat, maar nou is ons op verlof, nou gaan pa maak, ons, nou kan ons KFC toe rij en gaan hoender koop, en ons kan dit en dit, want ons is nie by die kerk in welkom, of waar ever, waar die mense ons kan sien. Of vakantie van die Here af, lyk my. Nee, verstaan. En ons moet versigtig wees vir die hypocrisie, en ons moet versigtig wees dat ons dinge aan die Sabbat koppel, wat nie aan die Sabbat gekoppel moet koppel. En dan, Lukas die self, Lukas 6 vers 6 tot 11 gaan oor die selle man met die verdorde hand, en dan kom ons by Johannes 5 vers 5 tot 16, die man by Bathsaida wat Jesus vir hom gesê het, staan op, tel jou bed op en loop, en hy was eindelijk maar net een oprol maaikie, is een maaikie, maar maak die saak nie, ja. As ek verlam was vir die rest van my lewe, en my familie was goed vir my, en my dubbelbed met traas aan neergesit om op te leeg, en die Heer het vir my sê, staan op en loop, en ek sê, my laai met traas, hy is toe gehaardlik, het vir hulle gesê, kyk hier, die Heer het nie genees, want hy het goed gedoen, hy het goed aan my gedoen, hy het goed aan my familie gedoen, want wie is allemaal hier die daad van die goedheid nie bereik nie, so, het ek geskryf, Israëlse geestelike leiers was so bang, dat die Sabbat gebreek sou word, dat hulle klomp reels gemaakt het, om die Sabbat te beskerm, en dat hulle die geest van die Sabbat, die ware geest waarvoor Sabbat daar gemaakt is, en het vergeet het. Maar dit gaan verder vir my as dit. Jy weet, ons grootste strijd met enig wat ons mee strijd in die lewe is, die strijd tegen die eie ek. Die fariseers. En dis ook nog een baie keer na mense verwys in die kerk ook as fariseers, die hypocrites soos ek sê. Hulle het dit klomp reels gehou wat hulle hier voor die volk vreeslik die handjies kon was, man, jy was nie eens een kwart van die gyms af, van jou hande af, en die maniere wat hulle hande gewas het nie, maar oe, kyk net hoe was die fariseers die hande, kyk hoe doen die fariseers dit, hulle die reels was, baie van die reels was meer om hulle te laat smaak lyk en heilig lyk, maar soos Jesus vir hulle gesê, jy weet die grafte is wit geverf aan die buitenkant, maar aan die binnenkant lê die doodsbeendere, die wat ons nie sien, jy weet nie wat van wil my is, en wat van jou is, en Jesus wil vir die mense weer kom wys, hy is die Here van die Sabbat, hy wil eintlik weer vir die mense kom wys, waarvoor is die Sabbat daar? Jesus, ons het nodig om te rus, ons moet goed doen, gister, donderdag is my hond dodelik siek, en ons moet daar verjaarsdag vier, en
sy moet 'n operasie kry. Haar baarmoeder is heeltemal vrot. En of sy gaan dood of sy moet geopereer word. Gister, Vrydag, bel die apteker my, die operasie het alles goed gegaan. Maar ek sê, wil graag die hond nog 'n dag hou, ek kan die hond die Sabbat gemaak. Baie mense sal sê, jy is reg van al die hond op die Sabbatdag. Maar nou gaan het gepaard met die betaling. So, wat staan jy nou te doen? Jy kan nou sê, okay, maar dit is nou geoordeel. Of jy kan met die veearts reël. Jy sê, luister, kan ek jou vandag kom betaal? Ek sal my hond nodig maak, maar ek wil jou vandag graag betaal, want ek doen nie besig op die Sabbat. Daar is die klaar getuienis. Verstaan jy? Ja. Dit kan een mens doen. Maar, weet, baie mense sal nou eerder sê, ek gaan nou die hond haal, maar ek gaan nou klaar die hond betaal, en nou gaan ek sommer gauw by die kaffie stop, want ek is ons nou hier besig. Ja. So ons moet voorzichtig wees, ons moet nie mense belas op die Sabbat met goed wat ons hulle nie moet belas nie, ja. Maar ons moet ook waag dat ons nie sommer net vir die mense rouw gee en sê wel, oké, okay, ja, dit is in die geval of nie. Jy kan ander goedes doen, jy kan ander goed in plek sê, ja. Verstaan jy? En sê, luister, ek moet ongelukkig die Sabbat my vrou by die dokter he, in Bloemfontein of in Pretoria, dis ongelukkig hoe die afspraak uitgewerk het. Nou gaan ek Pretoria toe, nou begin ek al klaar, dan waar gaan ek nou eet, by Steers, nee, Spur, ja. Waar? Nee man, pak vir jou toebroodjies in. Maak vir jou, soos wat jy so kos maak vir die Sabbat, maak voorbereiding, gaan dan, as die vrou daar is, dan weet jy jou kos. Dis so. Maar ons kan nog steeds goed doen op die Sabbat. Ons kan nog steeds een werk doen, maar een werk vir die Here. Dit is nou waar die onderskeid gesien kan word. Ons sien nie in die duisternis nie. Ja. Maar God sien in die geheim. Die engele sien in die geheim. Die heelal sien in die geheim. En daar kan die onderskeid tussen iemand wat waarlik 'n kind van God is en iemand wat net in naam 'n kind van God is. Is in tye soos daai. Gaan ek nou Spur toe en dan gaan ek nou gauw ietsie eet, hier sal in elk geval niemand wees, want allemaal is in die kerk. Of gaan ek sê, ek sal eerder Vrydag vir my toebroodjies maak, en ons sal langs die pad eet. Yeah. Want ek wil nie, ek is lief vir die Here. Yeah. Ek moet nou ongelukkig hierdie ding doen, dit is nou uit my beheer uit, maar ek wil nie nog verder gaan en verder sondig. En daar is ons die skeidslyn, wat gaan bepaal, wat gaan die heel al gaan wys, wat gaan in jou hart aan. Nee? Ja, daar was ou wat vandag by ons kerk gepreek het, baie mooi preek, en hy sê die ander preek wat hy eintlik doen is, die mense kyk na ons, of hulle kyk na ons, of hulle sien ons, dat is nie precies het. En ons moet dit altyd onthou. Jy dink jy is in Pretoria, weet hoe klein is ons land. Jy loop daar mense vast wat jy nooit gedink het, jy so daar sien. So, en dalk is iemand wat by jou werk is. My baas het vir my gesê, ek is in die polisie, soos jy nou reeds gesê, ook vir die mense, maar ek sê vir hulle, ek wil nie op die Sabbat werk, so beroep, en dan sê ek vir hulle, asseblief, ek vra die Sabbat is daar, as ek op bystand is, die Sabbat ure werk ek nie, en ek weet nie wat het gebeur nie, en hy sê vir my, kom en sê, you must enjoy your shopping, it's end of the month, toe sê ek vir my recht, if you see me doing shopping on the Sabbath day, you will never have to give me off on the Sabbath again, because I don't read. So, weet ons moet standpunt in neem. Ons moet ons ding voet neersit en ons moet doen wat die Here van ons vraag. Want dit is tot eer van sy naam. Nie om ons te verheerlik. Ek is nie een engeltjie nie. Om om te verheerlik, ja. Maar dit gaan daar oor wat ons hom moet verheerlik. Dan sê hulle hieronder, en hulle misleide ywer om seker te maak dat die Sabbat nie ontheilig word. Toe was hierdie godsdienste geleie so fanaties dat hulle Jesus, die Here van die Sabbat, daarvan beskuldig het, dat hy die Sabbat gebod geskend het. Praat daarvan om 'n goeie ding uit verband uit te ruk. Die ironie is dat terwyl baie van hierdie manne versorgdheid oor die wet uitgespreek het, hulle die swaarste van die wet vergeet het, die reg en die barmhartigheid en die trou. En dit is wat oor die hele stuk van die Nehemia en Esdra ook gegaan het, is oor die verdrukking van die volk. Onthou julle wat ons gelees het en wat die kom uit gesê het, hy vra nie eens van hulle die pioniers gooi nie. Waar hy gesê het, jylle gebruik die wet, die rondom die wet, maar jylle verdruk hulle, maar jylle verdruk hulle, jylle verloor die doel van die wet, yes. En dis die selle met die Sabbats gebod, ja. Die doel van die gebod is vir ons vir tyd saam die Here te spandeer, vir ons om het oor seën vir ander mense te wees, ja. Verstaan jy, ek sê nie gaan ry in die straat rond en soek een vrou met een pap wie om te help, maar as jy op pad is kerk toe en jy kry so'n persoon, stop en help,
dit is wat die Here van ons vraag. Maar moenie gaan werk soek op die Sabbat, moenie verskoon ons, maar ons is daar om geseën te wees. Kan ek iets hier noem, hierso wat jy hierso praat van, waar hulle sê, hulle het ywer gehad, en hulle het Jesus beskuldig, dat hy die Sabbat gebreek het. Nou, daar is ook hierdie idee wat rondgaan, dat, ja, maar Jesus het die Sabbat gebreek. En iemand het op ons Facebookblad gevra, ja, maar het Jesus nie 17 keer self ook die Sabbat gebreek nie. En ek het so terug geantwoord, en die antwoord is eenvoudig, as Jesus enig een van Godse gebooie gebreek het, kon hy nie die vlekkelose lam van God gewees het nie. Hy het miskien hulle mensgemaakte gebooie gebreek, wat God nooit gemaakt het nie, maar hy het nooit een gebod van God gebreek nie. Ja. En ek dink, Jesus het dit self gesê, waar hy vir die fariseers en die manne gesê, my vader werk tot vandag toe, ja. Hy het nog nooit gerust, waar hy sê, die priesters werk, elke sabbat werk hulle in die tempeldienst, maar hulle oortree nie die sabbat gebodse. So hy is die Here van die Sabbat, hy weet wat is geoorloof op die Sabbat. Dit bring ons dan aan die einde van ons les, ons het baie geleer, kom ons probeer ons bes om te wandel in die weg van ons Here, en altyd Jesus Christus en hom as gekruisigde voor oog te hou. Voordat ons kubai sê, kom ons, sluit ons oor en ons doen een gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lessies waaraan ons so baie kan leer. Mag dit wat in hierdie lessies is, Here, op ons harte geskryf word, mag het vrugte dra, Vader, tot eer en verheerliking van U naam. Help ons, Here, asseblief om in hierdie nuwe week een lig te wees daar buite, wat die geur van U liefde afgeen. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.